Nommer 1, dien die Here heel hartig. Dien die Here heel hartig. Wat sê die vers? Wysheid begin? Wysheid begin? Julle kleer is net in. Ek hoor daai groep hierdie antwoord. Of is dit net Kenneth? Wysheid begin by die? Spreuke 9 vers 10. Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. Dis waar dit begin. Dis waar dit begin. Dis waarna ek moet streef. Ek moet streef om goddelike wysheid in my lewe te kry. Waar begin dit? Dit begin deurdat ek werklik 'n verhouding met die Here soek. Smag daarna. Ek moet werklik, en vriende, ek sê dit omtrent elke week, en ek moet dit vanoggend weer sê, die eerste tree na goddelike wysheid is die eerste tree na die kruis toe. Ek moet seker maak, ek ken die Here Jesus. Ek moet seker maak, ek het die Here Jesus aangeneem, en ek leef vir hom. Want, wat help het, ek het aardse wysheid, aardse kennis, ek is dalk 'n slim man, en mense respekteer my, maar ek is verlore. Dit help niks nie, stem julle saam. So dis waar het begin, ek moet werklik smag na 'n verhouding met die Vader deur die Here Jesus. En dis wat Johannes 14 vers 6 sê. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Nou, hier is iets in hierdie vers, want dit sê dat alles wat God vir my wil gee, alles wat God die Vader vir jou wil gee, is opgesluit in die Here Jesus. Jy kry nie toegang tot God se goedheid, tot God se vaderskap en jou kindskap as jy nie kom deur die Here Jesus nie. En dis hoekom ons vir mekaar sê, ons moet die Here Jesus aanneem. Dis die enigste manier tot goddelike wysheid as ons nou vanoggend se hooftema vat. Nou, wat die Here Jesus help om te doen in my lewe, is die Here Jesus help vir my om onderskeid te tref wanneer is iets wêreldse wysheid. Want julle, ons word nogal gebombardeer met wêreldse goed op hierdie stadium. Stem julle saam? En ek dink dit is nou dalk erger as vroeër, nie dat die wysheid nou giftiger is van die wêreld nie, maar dat dit net so maklik is. Ek wil, jy kan in jou bed lê 11:00 in die aand en op Facebook kan jy gebombardeer word oor goed wat eintlik giftig is vir jou gees, wat eintlik giftig is vir jou en verkoop idees aan jou wat eintlik skade doen, nie net aan jou verhouding met die Here nie, maar jou verhouding met jou man en jou verhouding met jou vrou en jou verhouding en jou kinders. Weet julle, wat dink ek, die boodskap van die wêreld, die wêreldse wysheid, is dit Revlon? You are worth it. Alles gaan oor jou, en jy is so wonderlik, en jy is so great, en alles moet, jy moet net seker maak, alles werk vir jou reg, maar die Here Jesus is helemaal die teenoorgestelde, maar die Here Jesus, wat moet ek met myself doen? Ek moet myself, Melandi, kruisig, verbeel jy self een Revlon advertentie, Thomas, wil jy mooi lyk, kruisig jouself, soos, oké, okay, die lipstiffie gaan nie verkoop nie. wanneer ek in die Here Jesus is, en ek soek hom werklik, en ek soek 'n dieper verhouding met God, en ek is in die Here Jesus, dan begin ek agterkom, maar hier is beslis 'n ander pad. Die pad lyk anders as ek die wêreld volg, as wat ek die Here Jesus volg. So dit help my om my onderskeid te tref. Dit help vir my om maklik die geopenbaarde wysheid aan te gryp. Dis die algemene wysheid. Dis om my kinders groot te maak, en te werk in my huwelik, te werk in my werk, en seker te maak, die goed is in plek in my lewe, dat ek nie onnodige foute maak wat my in 'n doodloopstraat laat beland nie, maar dit help my om goddelike wysheid te bekom. En dis waarby ek wil uitkom. Vriende, as predikant van die gemeente, het ek nodig dat ons manne en vroue het wat hierdie tipe wysheid het. Ons het dit nodig. Ons het dit nodig dat ons met wysheid kan optree. Paulus sê, julle moet met wysheid optree onder hierdie mense wat verlore is. Ons moet met wysheid lewe. Ons kan nie net lewe soos wat ons wil nie. Miskien moet ek eers hierdie vraag vra. Wat is goddelike wysheid, kennis en insig? Nou die van julle wat nou weet, wie van julle weet wat se pas is daai? Die? Dis die hel. Dis die hel, of die gamkaskloof, denk ek. Nou wie van julle het al daai pas geryk? Wil ek gesien? Wie van julle het al gery? Wie van julle het al met 'n 4x4 gery? Wie van julle het al met 'n Toyota Corolla gery? Elma, ek weet, hulle het al gery met 'n Toyota Corolla. So, hoorie, nee. Hulle sê, weet jy wat is die heel beste 4x4? 'n 1400 Toyota Corolla Iwis rental. Sommige net 'n grapie daar. Nou, is die ding, die van julle wat al 'n pas gery het, 'n gevaarlike pas soos daai, wat jy nie kan sien wat voor is nie, as ek dit so kan illustreer, algemene wysheid of konvensionele wysheid is om te sê, hoor, ek moet stadig ry op hierdie pad.
Ek moet stadig ry, hierdie is 'n grondpad. En of ek moet nie glad hierdie pad ry nie. Dis dalk beter ene. En maar goddelike wysheid is onthou, God weet wat in jou lewe vir jou wag. Die Here weet wat vir jou kom. Die Here weet, ek en jy weet nie wat môre kom nie. Ek en jy weet nie wat oormôre, ek weet nie wat in my volgende maand gaan gebeur nie, maar die Here weet dit. En wat goddelike wysheid doen is om te sê ek sit my hand in die Here se hand en ek vertrou hom vir my lewe en ek gaan saam met hom stap. Ek gaan nie my eie kop volg nie. Hoor gou mooi, die grootste fout wat ek en jy kan maak in ons eie lewe, is om ons eie kop te volg. Daai klein stemmetjie in jou hart wat sê, ek moet dit doen vir my, is die verkeerde stem. Ek gaan vir jou van die pad aflei. Ek en jy moet teruggaan na die woord toe. So, Spreuke 3 vers 5 tot 6, en hierdie vers is precies van toepassing daar. Sê, vertrou volkome op myself. En moet nie op iemand anders se insigte staat maak nie, vertrou net jouself. Ken jouself en alles wat jy. Dis toch wat ons doen vir tyd keer, nie? So, vertrou volkome op die Here. En moet nie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom en alles wat jy doen, en hy sal jou op die regte pad. Wie van julle sit hier so en sê eerlik, ek wil op die regte pad loop? En die rest van julle? Ek wil op die regte pad loop. En daarvoor moet ek juist agterdogtig wees oor hierdie stemme in my kop. Ek moet agterdogtig wees oor die kennis wat ek dink ek het sogenaamd by mekaar gemaak. Ek moet agterdogtig wees oor my eie lewensfilosofie, my eie idees. Ek moet baie agterdogtig wees daaroor, want dis baie beïnvloed deur die eerste wysheid waarvan ons gepraat het. So hoe kry ek goddelike wysheid, kennis en insig? En hierdie is baie eenvoudig. Ons ken dit al van klein af, maar dis 'n eenvoudige goed wat weer waar is. Eerstens deur om te bid. Jakobus 1 vers 5 sê, kort jy wysheid, wat vra daarvoor? Die Here gee wysheid aan almal, sonder voorbehou en sonder verwyk. Die Here wil vir my en jou wysheid gee. Wat ek en jy moet doen is om te vra daarvoor. Nou, hier is nie net om te vra nie, hier is om het werklik te soek. Ek wil het werklik hê, ek wil my lewe instel om het te kry. Dis nie soos net, hoor jy, ek soek 'n koppie koffie, hier is 'n koppie koffie. Dis nie net vra nie, dis om werklik jou lewe in te stel en dit te soek. Die tweede belangrike ding, hoe ek hierdie wysheid kry, en dit is om werklik my lewe in te rig volgens die woord. Want, vriende, as ek nie met die basiese goed my lewe ingerig volgens die woord nie, dan gaan ek nie die verdere goeders kan kry nie. En baie keer, maak ons foute in ons lewe, omdat die basiese goed in ons lewe nie volgens die woord is nie. Omdat die basiese goed in my lewe nie reg is volgens wat die Here vir my verwag nie. En dan soek ons 'n woord van iemand, en iemand moet vir ons wysheid gee, maar bly by die basics. Kans is goed, hoor gou mooi, kans is goed. As jy klaar beginsel besluit geneem het om te sê, Here, hier is u woord, en ek gaan nie onder dan nul daarmee nie. Of ek hou van wat jy sê of nie hou daarvan nie, of dit vir my gemaklik is of nie gemaklik is nie, of ek daarmee wil redeneer nie, dit is irrelevant, my opinie beteken niks nie, ek gaan doen wat die woord sê, dis my lewenskompas. Kans is goed, meeste van die ander goed is klaar uitgesorteer. Jy klaar die wysheid wat jy nodig het, om by ver en al die meeste goddelike besluite klaar te neem, want alles is hierin opgeskryf. Die ander goeders kry jy deur dat jy net groei in die Here en verder kom. En dit bring ons by die derde enetjie daarso om te sê, ek moet streef na 'n dieper verhouding met die Here. Ek weet, almal van ons wat hier sit, julle, ons is in 'n westerse samelewing, en hierdie idee word aan ons verkoop, jy moet ekstra ure werk, sodat jy kan bevorder word, jy moet ekstra dinge doen in hierdie wêreld sodat jy bevorder kan word, want jy gaan nie daai volgende kar kan koop nie, jy gaan nooit jou huis kan afbetaal nie, jy gaan nooit voorkom in die lewe nie, jy moet harder werk en harder werk en harder werk. En ek verstaan dit, ons is allemaal deel daarvan, maar hier is die probleem. Die een ding waar ons die maklikste sny is in ons tyd met die Here, en is die Here wat vir ons al die goeie geskenke gee, en daarom moet ek 'n besluit neem. Spreuke 9 vers 10, wysheid begin met die dien van die Here. Ek moet 'n besluit neem, ek gaan die Here dien. Onvoorwaardelik. Amen? Amen.